Nou het jy gesien hoe jy jou sit, jou sights opsit en hoe jy jou bande vasmaak en dis meer. Right, nou wat jy nou wil hê is, nou moet jy leer hoe om te skiet. Die maklikste metode vir my is, elke ou het sy eie manier wat hy sy ketty vashou en al sy dinge self doen. Jy kan na die ouens gaan kyk, aan die ander kant gaan jy jou eie gevolgtrekking kry en jy gaan kyk van die klomp voorstelle of wat jy waarneem, gaan jy nou vir jouself 'n ding uitwerk hoe jy gaan skiet. Vir my die maklikste manier is, vat my ketty vol, mooi in die grip. Ek trek hom nou so reguit na jou toe. Bly daar, bly daar, bly daar. Kyk, daai bande lê reguit oor mekaar. Daai 90 grade is op die lens. Daar skuif hy nou. Dis presies hoe hy moet wees. As jy so afkyk na die hier terug na jou wang toe, dan moet daai twee bande presies naaldreg reguit in 'n lyn lê. Daar kan jy dit sien. Dis wat jy gaan doen. Op hierdie hoekie. Dis waar jy mik. Presies op daai hoekie. Kom ons kyk nou net so een skoot. Right. Wat jy nou self gesien? Ek probeer die prop raak. Maar ja, oké. Ten minste het dit gewerk. Nou moet jy oefen. Kry vir jou catchbox. Daar is maniere wat hulle gemaak word. Jy kan op die Ketty groep 082 506 7267. Jy kan daar kyk, daar is baie inligting, baie ouens wat kan gesels, is 'n WhatsApp groep. Jy kan daar aansluit as jy wil. Stuur my net 'n WhatsApp, ek sit jou op daai groep. Dan kan jy al hierdie tricks, fancy tricks so goed aanleer. Daar's ouens wat al uiteraard vir 2 maande geskiet het. Begin, hy's 'n beginner. 2 maande. Dan skiet hy 'n toothpick af en hy skiet 'n kaart middeldeur op 10 meter. Dis goed. Ek sê as jy 'n groepering van 70 mm kan skiet, skiet jy al klaar baie goed. Dis om die goed bymekaar te kry. En die mense op die groep gaan vir julle ook die leiding gee om te sê dit moet jy doen, dit moet jy doen, dit moet jy doen, daarom moet jy so maak om beter te fokus en so aan. Daar's eintlik net een ding aan die einde van die dag. Jy moet aanhou skiet, oefen. So, daar's hy. Welkom.